Die lewe wat jy begeer, vra soms dat jy mense moet teleurstel, nie omdat jy onliefdevol is nie, maar omdat jy gehoorsaam aan God wil wees. Te veel mense sê ja terwyl hulle siel nee skree. Hulle leef vir applous, maar dan sterf hulle stadig van binne af. Die vrees vir die mens span 'n strik, sê Spreuke. Om God te volg gaan nie om almal gelukkig te maak nie. Ouers mag teleurgesteld wees, vriende mag jou nie meer herken nie, mense mag jou oordeel, maar gehoorsaamheid sal jou siel red. Jesus self het gesê: "Neem jou kruis op en volg my." Hy het nie gesê hou almal gemaklik nie. So hou op leef vir applous, begin leef vir vrede, begin leef vir God. Want gehoorsaamheid mag die mense teleurstel, maar dit sal nooit jou Vader in die hemel teleurstel nie. Soek ek nou na die guns van mense of van God? Of probeer ek mense behaag? Want as ek nog mense behaag het, sou ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie. Galasiërs 1 vers 10.